bid net saam. Heer Jesus, dankie dat ons vanavond opnieuw herinner kan word van die verlossing, dat ons zeker kan wees. Heer, dat ons boor alle twijfel zeker kan wees. Dankzij dit wat u vir ons in die kruis gedoen het. Heer, omdat u vir ons in die kruis gesterf het en langs die Vader sit, leer Hebreërs vir ons, is die vir ons een hoëpriester wat vir ons intree dag en nacht. Jy kan met soveel wysheid vir ons intree, daarom weet ek, Here, dat u ook nou saam met ons vir albei bid, en Here, al weet ons presies wat aangaan nie, bid ons in die naam van Jesus Christus, dat u ons sal beskerm, en ons sal genees, en die dokters sal agterkom wat fout is. Dink ook aan Pieter, daar in die hospitaal, sy familie wat bekommerd is, ons bid ook vir hom vir geneesing, en Here, haal ons die besonder ook, dat in die nannie hulle bid, morgen van hom kan hy met afscheid neem by die begrafenis dra vir hom. Here, ons wil vra dat hy ons vanavond op Meet Net sal kom oopmaak, dat ons sal kom praat, so dat ons sal verstaan, Here, wat beteken het dat hy ons verlossing is. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Ons gaan weer lees Efesiërs 6. Nou al die gedeelte redelijk goed, ek gaan voornaam net nie, ek gaan julle gedeelte verder dit soek julle kracht in die Here en in sy groot mag, trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, so dat julle op julle pos kan bly. Dit is nie by woord, op julle pos kan bly ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, want in die bose machte van hierdie sonnige wereld, in die bose geest in die licht, trek daarom die wapenrusting aan wat God julle gee, zodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil 1, nadat julle die strijd, julle weer tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos toegerus met die waarheid as gordel om julle lippe. Die vryspraak deur God as borsharnas, die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig, skoen aan die voete. Daarby moet jy altyd geloof en skot in die hand hê, want daarmee sal jy al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op, en val die swaard van die geest, dis die woord van God. Doen dit alles bidend, en smeek God by elke geleentheid, deur die geest. Wees waaksaam en bid gedurig. Elkeen van ons, vriende, is regtig in 'n geestelike oorlog. Ek het dit gisteraand in die diens al begin ervaar, na die tyd en weer die nag, en vanoggend moes ek my lysie vat en weer deur hom werk. Maar gelukkig het ons gehoor, ons funksioneer vanuit die posisie van oorwinning. Jesus het klaar die oorwinning bereik, maar ons bly in hierdie oorlog en ons by die wapens aantrek, die gordel van waarheid, waarin ons weet wat die waarheid is en vinnig is om dit te wil doen en te gehoorsaam. Die borsplaat van geregtigheid, dat sê ons is heilig verklaar en daarom moet ons heilig begin leef. En ons lewe moet begin verander. Die bereidheid van die evangelie van vrede as skoene is die goeie nuus van die vrede tussen ons en God. Die wete dat Jesus ons lief het, maar dan ook dat ons met mekaar in die verhouding moet staan en moet lief het. Gister het ons gepraat oor die skild van geloof, waar ons dood eenvoudig moet staan op die waarheid wat in God se woord staan. Ons moet net kies te sê, ek vertrou dit, ek gaan sit op die stoel, dis waar. Vanaand kom ons by die helm van verlossing. Nou, wat is die doel van 'n valhelm of 'n helm? Hy beskerm ons koppe. Nou die Romeinse helm, weet die wat, doen so met die helmet, weet die wat mense, dat is die rechte woord, het so gelyk, hy is gewoonlik van brons, of 'n vorm van staal, hy het die ding hier achter om jou nek te beskerm, en dan aan die kant jou gesig, en hy het 'n baie belangrike funksie vervul in die oorlog, want as jy niks op het, en die ou kap jou kop met die swaard, dan gaan hy gewoonlik in, maar as jy die helm op het, en hy kap hom, dan weer kaats het af, en soos 'n klip wat jy in 'n
muur vastgooi, hy bons weg. So dit was baie, baie belangrijk geweest vir die soldaten om hierdie val of hierdie helm op hulle koppe te sit. En nou sê Paulus, ons moet die helm van verlossing opsit. So hy kan nie praat van een rechte helm nie. Hy praat van een spreekwoordelike helm. En die, hoe ons by dit uitkom is, wat beskerm die helm? Dit beskerm ons koppe. En wat gebeur in ons koppe? Wat gebeur het tussen ons oor, kinders? Tussen ons oor, ons dink nie, nee. Dis hier waar ons dink. Dis hier waar ons oor, waar ons gedagtes maal, waar ons oor die dinge van die lewe nadink. Dis hier waar ons oor dinge wonder, en ons doen bitter min dinge, broers en sisters, sonder dat ons eers daaroor gedink het. So ons word wat ons dink. En daarom gaan die duivel ons gedagtes aan mekaar aanval, want hy wil hê ons moet verkeerd dink. Want hy weet as ons verkeerd dink, as ons verkeerde dinge in ons gedagtes toelaat, dan gaan hy ons laat val. Dan gaan ons struikel. Daarom het hy in die begin van Adam en Eva, hy wil net onsekerheid saai. Hy het God verdag gemaak, het God werkelijk gesê. En vandaar werk hy nog altyd so. Hy wil hê ons moet wonder of ons gered is. Hy haat dit as kinders van die Here geloof sekerheid het. Daarom gaan hy alles in sy vermoë doen om ons te laat wonder oor of ek regtig gered is. En die helm van verlossing wat ons opsit is hierdie wete dat Jesus vir my in die kruis gesterf het en dat ek klaar skoon gewas is. Dat jy ons het dinsdag aand die swart sak gehad en ek het die stikertjies opgeplak. Ons kan nie deur meer goed reg te doen as verkeerde goed te doen hemel toe gaan nie. Ons kan nie hemel toe gaan as ons glo dat Jesus vir ons in die kruis gesterf het. Dis al. In die oomblik as ons glo dat Jesus ook vir my in die kruis gesterf het, dan word ek sy kind en dan kan ek geloofsekerheid hê. En dan kan jy weet dat jy gered is. En dis die een ding wat die duivel nie wil hê. En baie keer as ek met mense praat oor geloofsekerheid, en ek het dit nou die dag ook genoem, dan sal ouens sê, ek dink ek het sekerheid, want ek doen daarom genoeg goeie goeders. Of ouens sal sê, ek dink ek is gered, maar dit pla my dat ek nog sonde doen. Ek hoop na vanavond gaan jy nie daarover wonder nie. Dat iemand wat so praat, kan eintlik die geloofsekerheid hê nie. En nergens in die Bybel lees ons dat ons vir Jesus moet kies nie. Ons kan net reageer op wat hy gedoen het. En so net so 'n paar verse, ken hierdie verse hopelik daar so 'n bietjie. So het hy, dis Christus, 'n God, nog voor in die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik vir hom te wees. Hoor, voor die tyd gekies om heilig en onberispelik te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus wat te wees, sy kinders te wees. Johannes 15 vers 16 sê, jylle het my nie uitgekies, maar ek het jylle uitgekies en jylle aangestel om vrugte te gaan dra, vrugte, wat sal hou die boodskap vertaling sê, om 'n permanente verskil in die wêreld te gaan maak. So ons kan, as ons glo, is dit net 'n reaksie op wat Jesus vir ons gedoen het. En as ons het glo, dan sê in Johannes 1 vers 12 en 13, maar allemaal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo het, hy die reg gegee om kinders van God te word. En hoor nou hier, hulle sit nie van nature. Dis nie ons begeerte. Dis nie deur die drang van 'n mens op die besluit van 'n man nie. Dis nie ons nie. Maar hulle is uit God gebore. So ons verlossing word deur God bepaal. Hy kies ons uit. En dis baie belangrik om te verstaan wat hierdie verlossing beteken. En dan in Efesiërs 1 vers 13 tot 14 lees ons, deur Christus het julle ook deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat in julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing gehoor het, jy het gehoor en tot geloof gekom het. Jy het op die stoel gaan sit, hierdie kennis gehad, jy vertrou dit nou. In Christus het die Heilige Gees wat deur God beloof is, julle is die eiendom van God beseël. So die Heilige Gees word ons waarborg. Hy sê dit dan daarna.
Die Heilige Gees is die waarborg dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort volkome sal verlos. Nou in hierdie versie is daar iets van iets wat gebeur het. Daar is iets van dit wat nou aan die gebeur is in ons lewens, en daar is iets van die toekoms. So vrienden, daar is hierdie drie elemente van verlossing. Die eerste een is die element van die verlede. Deur Christus het julle ook deel geword van die volk, toe God julle die waarheid aan julle verkondig het, en julle gehoor het, en tot geloof gekom het. Dit het gebeur. So as jy my vra of ek 'n Christen is, dan gaan ek vir jou sê, ja is. As jy my vra of ek gered is, gaan ek vir jou sê, ja. As jy my vra wanneer dit gebeur het, gaan ek vir jou sê, dit het gebeur toe ek die eerste keer my hart vir die Here gegee het, my sondes bely en Jesus in my lewe ingenooi in graad, ek vergeet altyd die graad, graad 5, staan in 3, in my Engelse Hebreëse klas. Sy het my na die Here toe gelei. En die oomblik toe ek dit gedoen het, van daai dag af, en spyt van al die nonsens wat ek al gedoen het, waarvan julle gelukkig nie weet toe ek jong was nie, het ek geloofsekerheid gehad. Dat het geweet, Jesus het so in die kruis gesterf. So dit het in die verlede gebeur. So as jy glo dat Jesus jou verlosser is, as jy in Jesus glo, kan jy weet, dit het klaar gebeur, jy is klaar gered, jy is klaar kind van die Here. Jy hoef nooit weer daaroor te wonder. Jy is gekoop met die bloed van Jesus Christus. Kolossense 2 sê, die skuldbewys met sy eise teen ons is tot niet gemaakt, deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vir goed weggeneem. Kom en sê, hier is nie 'n Bybel nie. Dis 'n boek met al die sondes, wat jy ooit in jou lewe gaan doen en gedoen het. Daai vers is in hierdie boek, met al die sondes, is 2000 jaar terug in die kruis vasgespijker. En die dag as jy glo in Jesus, is dit weg. En dit het gebeur lang, 2000 jaar voor enige van ons gebore is. So die aanklagstaat word weggeneem die oomblik, as ons kinders van die Here word. Efesiërs 1 vers 7 en 8 sê, deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het ons gegee. Dis vir nie, ons moet dit net glo, ons moet dit net vat. En as jy dit gevat het, dan kan jy weet jy is heilig. Dan kan jy weet niemand kan jou aankla nie. Jy het gister daarna gekyk. Dan kan jy 100% seker wees, jy is 'n kind van die Here, jy hoef nooit daaroor te wonder weer nie. Maar as daai hede element, die vandag element, en dis die ding wat baie mense uitbou, ek doen dan nog sonde. Wat maak ek daarmee? So die teenswoordige aspek van ons verlossing gaan nie oor die straf van sonde nie, maar oor die mag van sonde. Jy sien, voor jou bekering, ek weet nie of jy dit weet, maar voordat jy tot bekering gekom het, was alles wat jy gedoen het sonde. Jou beste daad het nie getel nie, dit was sonde geweest. Maar die oomblik as jy tot bekering gekom het, het jy die keuse nou, gaan ek heilig leef of nie, gaan ek sonde doen of nie. Voor jou bekering het jy die keuse, die vriende. As jy hier sit en jy dink, man, ek doen 'n klomp goeie goeders, daarom gaan ek hemel toe. As jy nog nie jou hart vir die Here gegee het, daffies, daai goeie goed tel niks nie. Niks. Maar as Jesus jou Here is, het die sonde nie meer hou vas op jou nie. Dit regeer nie meer jou lewe nie. Jy het 'n keuse wat jy daarmee gaan maak. En vriende, hoor my mooi, dit beteken nie jy gaan nooit meer sonde doen. En daar is 'n klomp tekste wat sê kinders van die Here doen nie meer sonde nie. En dit dui daarop dat ons kan nie meer, ons wil nie meer nie. En as ons dit gedoen het, dan ontstel het ons wil nie. Dit is asof dit vir jou grief as jy dit doen. As jy nie grief doen, moet jy dalk 'n bietjie gaan huiswerk doen met jou eie verhouding met die Here. Maar ons is nie meer die slaaf van sonde nie, ons kan kies. Ons hoef nie meer. Ons verlossing is oombliklik. Ons heiligmaking is 'n lewenslange proses. Billy Graham se vrou se grafsteen. Thank you end of construction, thank you for your patience. Tot ons dood gaan, is ons op hierdie reis
om al hoe meer soos Jesus te word. En as ek sonde doen, dan sê 1 Johannes 1 vers 9, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Ek sê dit is bietjie anders as wat hier staan. Sorry, is die ou vertaling en ook in aanhaal. So in die Here beteken dit dat ek elke dag opnuut kies om nie te sondig. Hebreërs 12 praat daarvan. Hy sê terwyl ons dan 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi. Nou verduidelik hy 'n bietjie verder, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. So ons moet die sonde los, ons moet die goed wat ons terughou los, die oog gefestig op Jesus. Ons wil soos hy word, ons soek intimiteit met hom, die begin en die volinder van ons geloof. Terwille van die vreugde wat daar voor in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou met regterhand van die troon van God. Hou hom voor oor, wat so vyandige optrede van sondaars teen hom verdraai, dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. Vriende, ons is in 'n race wat ons tot die einde toe moet hardloop. Dit is ook nie so dat jy nou een keer gered is en niks so verder te verander nie. As jou lewe nie begin verander nie, is daar moeilikheid. En ons lees dit in die wapenrusting, staan vas, bly op jou pos. En vriende, ons hoef nie elke keer as ons droog gemaak het weer van vooruit tot bekering te kom nie. Jy is klaar sy kind. Jy bekeer jou net van die sonde. So jy begin nie elke keer as jy droog gemaak het of sonde gedoen het, nou moet jy weer jou hart op nuut vir die Here gee nie. Jy gee net op nuut vir hom die beheer van jou lewe. Want dit is wat vervulling met die Heilige Gees beteken. Die Gees beheer my. So ons hoef nie die hele tyd te val en van vooraf te begin nie. Jy bely jou sondes, jy aanvaar sy vergifnis en jy gaan aan. Maar daar is ook 'n toekomstige element van verlossing, vriende. Terwyl ek in jy leef, gaan ons die hele tyd hierdie worsteling hê. Ek wil nie sonde doen nie, maar ek doen dit. In Romeine 7 praat Paulus daarvan. Hy sê, ek het hierdie begeerte, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En dit wat ek graag wil doen, dit doen ek nie. Dis 'n stryd wat hy elke dag beleef het. En dan sê hy in vers 24, op een stadium sê hy, ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? En ek praat nie van sy ongeredheid nie. Hy praat van, ek sukkel met sonde. Soos wat ek en jy met sonde sukkel. En dan in die volgende vers, gee die antwoord, aan God die dank, hy doen dit, deur Jesus Christus, nie in my eie krag nie, maar deur die krag wat die Here vir my gee. Paulus los ons nie daar nie. Hy verduidelik vir ons dit baie mooi in Romeine 8. Hy sê die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe. Dis as gevolg van die sondeval. Dis waaroor hy hier praat. Maar omdat God het daar die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God het daarin onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Selfs die skepping, vriende, die skepping self sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vry te kom van die heiligheid waar die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. So self die skepping lei onder die gevolge van die sondeval. En dan sê hy, en nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het, as die eerste gawe van God, ons sug ook. Dis hierdie sig van, ek wil die Here dien, ek kan nie wag dat die Here my totaal nie maak. Ons sien dan uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Wat is die verganklikheid? Van die dood, maar ook van ons sonde. Die volmaakte verlossing lê jou voor, vriende. Dit het nie gebeur by ons bekering nie. Dit wag vir ons. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Ons kan met hoop lewe. Hierdie hoop dat daar 'n dag sal wees wanneer ons nie meer droog maak nie. 'n Dag sal wees waar ons van ons verganklikheid
verlos word, dat ons nie meer siek word nie, maar ook nie meer sonde doen nie, en nie meer doodgaan nie. En daar die dag kom, die dag wat die Heer ons gemaak, die dag met die wederkoms. So ons verlossing het klaar plaasgevind, as jy hom glo, is jy sy kind, is onlosmakelijk, dit staan vir ewig, maar ons is in die strijd, ek wil nie droog maak nie, maar ek maak droog, en dan kom daar een dag, en het die Heere alles volmaak gaan maak, maar ek kom nog, en tot die dag, en ek en jy worstel met sonde, kom ek, noem jou voorbeeld, gisterochtend, in my stilte tyd, skryf ek, ek moet dink oor, voor ek praat, ek is geneig om te praat, sonder om te dink wat ek sê, en die proces maak ek droog en sê dinge wat ek kan, wat kon geblei, en dan bid ek later, help om te dink vir dat ek het sê, laat my woord asblief, net opbouwend sal wees. En die wat ek gisteravond nie was, weet daar so stik in die preek, wat ek dink nie so opbouwend was. Dis wat ek die ochend bid, hier ek wil daarvan loskom. Weet jy wat die duivel weet op wat ons zwaklik is, en hy sal ons daarop hammer. En as hy ons vreugde steel, dan moet ons die wapenrusting optel. En glo wat die Here sê vir ons waar is. Want dan kom 'n dag, vriende, wat ons verlossing 100% sal wees. En Paulus, jou rekenaartjie se ding wil net nie werk. Sorry. Nie die verse vir julle wys. Sorry mense. In Filippense 1 vers 6 sê Paulus, ek is vir al wat daarvan oortuig dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer, en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus kom. God is ons waarborg. Nie ons nie, God. So ons verlossing is in Godse hande, ook daai volkome verlossing wat op ons wacht. En daarom geef ons die Gees, het ons het net nou in van die verses gelees, as waarborg, dat ons sal kry wat gaan kom, en wat beloof is. En daarom kan ons met hoop en verwachting uitsien na die dag. Maar Satan wil nie ons blind doen nie, of daar vasthou nie, hy wil ons hy sal alles in sy vermoë doen om ons gedagtes te verdeel. Hy wil hê ons moet dink ons kan van die wêreld wees terwyl ons nog van die Here kan wees. Hy wil hê ons moet soos ongeredde mense dink. Jy sien vriende, solank jy dink jy is ongered, kan die Here jou in elk geval nie gebruik nie en die duivel 'n field trip met jou. En Paulus sê vir ons in hoofstuk 4 vers 17, in die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle, moenie langer soos heidene lewe nie, hulle gedagtes lei tot niks. Hoor 'n bietjie sy woorde, ons moet verander, want 'n heiden dink verkeerd, sy gedagtes trek jy hulle op, jy moet reg dink, hulle verstand is verduister, ons kan nie toelaat dat Satan ons gedagtes meer verduister nie. En hulle het geen deel in die lewe wat God skenk nie, om het laat nekkig in hulle onkunde volhard, nie dat onkunde verskoning is nie. En hulle het sê in vers 20, maar dit is nie hoe julle Christus weer ken het nie. Julle het toch van hom gehoor, sy kennis, en omdat julle sy volgeling is, het julle onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Hou dan op om te lewe soos julle vorige lewe het. Begin dink soos 'n kind van die Here. Breek met die ou sondige mense in julle. Wat die sondige begeertes, waar kom dit in ons koppe? Hou op om verkeerde begeertes toe te laat. Julle gees en gedagtes, denke, moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Ons is klaar heilig, ons moet dit nou net word. En elke keer as ek die helm van verlossing aantrek, ek is gered, ek kan so leef. Ek moet so leef, ek is so dankbaar, ek wil so leef, dan word het vir ons makliker om so te leef. Sê Paulus in Romeine 12 vers 2, julle moet nie in die sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander, hoe? Deur julle denke te vernuwe. Hoe vernuwe ek my denke? Ek lees die Bybel, ek bid, en ek doen wat het sê.
Dan sal dit julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is. Vrienden, ons neem die helm van verlossing op, as ons die moeite doen om ons gedagtes te vernieuwe in ooreenstemming met Godse woord en die waarheid van die verlossing. Het is klaar gereed. Het is afgehandel. Ja, ek worstel vandag, maar ek probeer, soos Paulus sê, ek wil met alles wat ek het recht doen. Maar ek val nog. Maar moet nie dat dit jou mismoedig maak as jy in sonde val nie. Bely jou sonde en staan op, want jou verlossing staan, God waar word dit, daar gaan die dag kom. Wanneer ons voor hom staan en ons nuwe liggame, sondeloos, vlekkeloos, sonder fout voor hom gaan leef. Dit is eerst in die toekomst. Dit is die helm van verlossing, vriende. Ons hoef nooit dat woord eronder nie. En het hang nie van ons af nie. Jesus het vir ons gegee. En God self is ons waarborg. Amen. Here, die woord is so ongelooflik. Dankie dat u vir ons leer. Naam sommer net, Here, hierdie waarheid dat ons klaie kinders is. Ja, Here, ons worstel die Heer het. Hy gedeelte in Hebreërs wat sê, soos hoëpriester, sê vir ons ook, u verstaan, dat het is om mens te wees, u self beproef, versoek. Dank Here, dat ons kan weet, op grond van die bloed van Jesus Christus, en die waarborg van die Heilige Gees, dat ons toekomst seker is, en die dag gaan aanbreek, wanneer ons verlossing totaal volmaak is. Help ons, Here, om daarin vast te hou. Ons kom staan op die belofte wat sê, dat u die goeie wat in ons begin het, eindtijd sal voer. En Here, as Satan met sy aanslag kom, help ons om op hierdie waarheid te gaan staan, en aan die helm van verlossing vast te hou. Dat ons met vreugde sal leef, met dankbaarheid sal leef, en tot eer van die naam sal leef. Amen.